Ek is Rian Odee, reeds 'n oud inwoner hier by die Oog. Dit is my belangstelling, is my passie om in die bosveld te wees, die diereryk, die diere in die natuur te ervaar. Ons het bosbokkies en nyalas wat hier rondstap. Jy voel jy's in die bos, nagapies in die nag op jou dak. Dit is 'n wonderlike ervaring. Hulle sê altyd 'n mens hou nie op met lag en leef omdat jy ouer word en jy word ouer omdat jy ophou lag en leef. Nou hier is honderde dinge om te doen. Jy kan onmoontlik aan alles deelneem. Vir die vrouens is daar VLU, quilting, Pilates, oefening in die swembad, stoeloefeninge, legio goed, maar jy kan alles bywoon. Ons het reeds in 2010 my huis gekoop van die plan af en van daar af is die huis gebou. Ons was nog in die aktiewe arbeidsmark betrokke, so ons het 'n bietjie verhuur, maar ons woon nou permanent 6 jaar al reeds hierso. En ek dink ook verder die fasiliteite. Mens kyk nie net altyd na die mooi nie, daar is 'n paar belangrike goed in 'n ou se lewe. Jy moet sê, ons is in die laaste fase van ons lewe, so een of ander stadium word ons siek. En dan het ons hulp nodig. So hier is 'n sorgsentrum, hier is fasiliteite om jou te versorg. Ons hoef nie weer te trek na 'n spesiale plek van versorging nie. Dit is hier, ons het sekuriteit, baie goeie sekuriteit. Jy voel veilig, jy slaap rustig en dan het jy 'n adres. Jy het 'n adres in die Bosveld. Wat beteken dit? Dit beteken die beste klimaat, die mooiste plek, 'n klein paradys, net so dis kan die hemel. Ek kan net sê ons kyk uit vir mekaar. Vir my is dit baie spesiaal. En ons kuier, ons val sommer in ons kuier. Ons is nie almal eners geaard nie, maar ons kuier en ons kyk uit vir mekaar. Baie spesiaal. Nee, dis die onderlinge meelewing, die omgee vir mekaar. Die noue bande wat 'n mens begin vorm met die verskillende groepe mense. Jy assosieer jouself. Ek byvoorbeeld is baie lief vir die natuur en soos voël kyk. So jy sluit by daai groepe aan en dis die mense wat dieselfde dink as jy en dieselfde dinge doen as jy, so jy pas maklik aan, gemeenskaplike belange en die familie word net groter op die manier. Die hele omgewing is 'n pragtige omgewing, is 'n groot uitbreiding. Hier's bykans 510, 520 huise, iets in daai orde. Groot uitbreiding wat nou weer wat gesoneer is om verder te doen. Daar het ons die betrokkenheid van die SAVF wat die res van die ontwikkeling gaan doen. Dit behels nog iets in die orde van so 390 huise. Dit beteken dat hierdie deeltitelskema gaan eindig met 900 huise, wat dan die grootste deeltitelskema in Suid-Afrika sal wees. Wat die SAVF verder vir ons bring is 'n nuwe, moderne, wêreldklas sorgsentrum. Spesifiek Alzheimer's, dementia en frailcare is die Engelse woord. Daar's 'n midsorg gedeelte waar jy in kan belê. Dit beteken dat jy nader aan die sorgsentrum kan bly en dat jy eintlik 24 uur tuisversorging kan geniet uit die sorgsentrum uit na hierdie kleiner eenhede wat baie meer toeganklik is vir versorging. Die grootte van hierdie sorgsentrum is in die orde van 127 beddens. Dit maak dit baie toeganklik ook vir die gemeenskap, die breëre gemeenskap, buurdorpe, eintlik die groter Limpopo. Ek glo om hier te kan bly is 'n groot fees, want jy hoef nie aan alles deel te neem nie, maar jy kan by alles wees en dan hou dit jou besig. Vir my die beste. Die Bosveld is my hartsplek.